Amen. Dankie Kenny, dankie orkest. Geef vir orkest een lekker hande klap toe. Goeiemorgen. Baie, baie welkom. Ek is blij, julle is allemaal hier so. Net so 2 of 3 vinnige goeikies, dat die van julle wat belangstel aan 101 en julle name opgesit het, 12 uur by die kerkhuis, bied ons ontdek 101 aan, dis vir die mense wat belangstel om meer te weet van die gemeente, en sommer net wat dalk wil lidmaat word, julle is ook welkom daarbij. En dan net vinnig, ons het vir oggend nagmaal, en in ons gemeente werk het so, jy hoef nie een lidmaat te wees om nagmaal saam te gebruik nie, maar jy moet een kind van die Here wees. So as jy vir oggend hier is, en jy is nie een lidmaat nie, maar jy is een kind van die Here, dan is jy welkom om saam met ons nagmaal te gebruik. Ons is altyd dankbaar vir die Here, dat ons saam met ander gelowiges die Here kan dien. Amen? Amen. Kom ons staan op, hou ons Bybels lekker hoog in die lig. Staan saam met my op, en dan hou jy jou Bybel lekker hoog in die lig en sê lekker hard saam met my, dit is my Bybel, ek is wat het sê ek is, ek het wat het sê ek het, ek kan doen wat het sê ek kan doen, met my mond bely ek, met my hart glo ek, dat Jesus die Here is. Amen. Amen, jy kan jou Bybel oopmaak by Romeine 8, Romeine 8, en die gedeelte waarna ons gaan kyk is in vanaf vers 12, Romeine 8, vanaf vers 12. Vanaf vers 12. Nou, dankie, Chris. Wie het nog nie een boekie nie? Ons wil graag vir jou boekie in die hand stop. As jy nog nie een boekie het nie, steek net op jou hand, en dan sal daar na jou toe gebring word, en so, dit werk nie een per gesin nie, werk een per persoon, so, as jy nie so boekie nie, maar jy moet nou nie die mekaar raak nie, want jy het so boekie vir oggend gekry by die kansel, as jy nou nie so enig gekry het nie, moet nie nou jou hand opstek nie, dat kan jy later doen, maar, ons praat nou van die groter ene, die een met die vinger afdruk, as jy nog nie net nie, steek jy op jou hand, daar is mense op die galerij ook, ach, sorry man, ek kyk nou nie eens op nie, daar is hy, daar is mense op die galerij, daai kant ook, daar is op al 2 kante van die galerij, as dus net iemand kan opstuur, en terwyl, hou net jou hand op, moet nie moeg raak nie, daar is hy, hier is nog een hele groepering mense, die kant ook, wat nog nie gekry het nie, dankie julle, as julle net kan uitdeel, net op, dan terwyl julle hande op is en hulle uitdeel, wil ek net sê, vir oggend is een nieuwe hoofstuk in TGK se lewe, na 12 jaar, het ons een splinter nieuwe klanksysteem gekry. Ja, ons prys die Here, en dat heel partij van julle bygedra spesifiek vir hierdie doel, want ek moet julle waarsku, dit is een verskrikkelike bedrag, ons praat van, ek denk julle story was R57.000, en julle, ons het nie eens die beste gekoop vir daar is nie, ons het net goed gekoop, nie beste nie, weet, Ford, nie Mercedes-Benz nie, verstaan julle wat ek probeer sê, so, maar ons wil verantwoordelik werk, en ek denk ons het goeie goed gedoen, so, ek wil net, hey, julle moet al een hande klap geef vir die klankmanne daar achter, want hulle is gestres. Hulle is gestres. Maar waar is Kenny? Kenny, is hy binnen in die kerk op die oomblik, of is hy nog bezig om, ek moet net gou hoor, was daar hamme en zooms in jou oore vanoggend? Glad nie. Ek kan ding. So geskenkie vir jou. Geef vir die orkest ook een lekker hande klap. Dankie Kenny. Dankie Kenny. Ja, jy is een strategiese skimper. Maar gaan voort Kenny, goeie werk. Kom ons sluit die oor, dan bid ons saam. Vader, ons kom dankie vir oggend. Here, dankie dat ons kan lag en kan getuig, Here, van die goedheid. En Here, of dit is van 'n klanksisteem, of dit is van 'n huwelik wat U gered het. Here, 'n paar van ons wat dalk huil. En Here, wat seer het in ons harte vir oggend oor dinge wat nie reg is nie. Here, weet ons dat U is ons toevlug en in U kan ons rus. En vir oggend is ons hier, juist omdat ons hierdie een ding weet. Here, U is ons God en U laat ons nie in die steek nie. Here, vanoggend kom praat met ons deur die woord, deur die Heilige Gees. Kom raak elkeen van ons aan dat ons bemoedig sal wees, aangemoedig sal wees en daar waar dit nodig is, aangespreek sal wees, Here, om U te volg. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, amen, amen. Nou, laas week het Rickert ons nuwe reeks afgeskop, Identiteit, en ek is baie dankbaar vir die manier hoe hy dit gedoen het, en ek dink, 'n paar van julle mag dalk gedink het, joe, maar die man was 'n bietjie kwaai met ons, maar ek dink dit is goed, dat ek en jy moet weet, Dietrich Bonhoeffer het gesê, Christ calls us to die,
En ek dink die punt wat Rickard goed gemaak het, is die Here wil nie jou ou self net vat en jou bietjie afstof en 'n bietjie, wat is hierdie goeders wat ons op die braasgoed gestuur het, jou ma, die blompotte om hulle mooi braas hou, wat was dit gewees, net om jou mooi op te poets en dan lyk jy nou soos 'n mooi ou nuwe jy nie. Nee, dis wat die Here doen nie. Die Here wil hê ek en jy moet sterf in Christus, soos wat Christus aan die kruis gesterf het, sodat hy deur ons kan lewe. Nou, hierdie reeks gaan daaroor, wanneer ek gesterf het, wat is my nuwe identiteit nou in Christus? Hoe lyk ek nou anders as wat ek gelyk het voor die tyd. En dis waar die reeks gaan. So elke Sondag gaan ons 'n nuwe komponent van hierdie nuwe identiteit in oopmaak en bespreek en dit gaan in julle Bybelstudies ook bespreek word. En die van julle wat nie ingeskakel is by Bybelstudies nie, as jy nog nie is nie, maak asseblief kontak met my. Ons wil jou graag help om by Bybelstudie in te skakel. As jy nie kan nie, dan moedig ek jou aan om dit tuistudie te doen dalk saam met jou gesin. Ek dink een van die groot probleme wat kinders van die Here het, en ek het dit gehad vir baie lank, en ons allemaal werk nog steeds daan, maar het mag wees dat jy hier sit, en jy worstel met hierdie ding. Daar is goeders in jou leven wat jy nie oorwinning kry oor nie. En een van die groot redes, is want jy lewe nog nie jou nuwe identiteit in Christus nie. Jy lewe dalk nog jou ou identiteit. Met alle woorde, Christus roep ons tot 'n nuwe lewe, 'n nuwe lewenstyl, 'n nuwe persepsie op die lewe, en wanneer ek weergebore word, dan moet ek die ou dinge doodmaak in my lewe, en ek moet begin nie dink in Christus. Maar wanneer ek dit nie doen nie, is ek gered, ek is op pad hemel toe, maar ek is hinkepink. Ek loop hinkepink, want ek sukkel nog steeds met die ou dinge. En vriende, ek wil jou vanoggend nooi om in jou eie lewe te kyk, wat in jou ou lewe lyk en ruik en proe nog, soos die ou lewe. Daai goed moet doodgemaak word. Anders kan jy nooit die nuwe identiteit in Christus lewe nie. So, elke week gaan ons een nuwe ene kyk, om net vir jou te sê, dis waar die Here jou wil hê. Dalk is jy nog nie daar nie, maar dis waar jy moet lewe. Want sien, ek het 'n prentjie vir julle saamgebring van 'n boemelaar. Baie van ons, waar ons allemaal was, geestelike boemelaars, voordat die Here ons gered het. Ek was 'n boemelaar, ek was dalk die grootste boemelaar van allemaal. En 'n boemelaar krap maar rond vir kos, en hy probeer hier maar ietsie by mekaar kry, en een van die eienskappe van boemelaars, is hulle leer om te lieg en te bedrieg, want hulle moet jou daarom om die bos kan lei om iets uit jou uit te kry, en so word hulle meester manipuleerders om iets uit jou uit te kry, en dis wie ek was voor die Here my gered het, dis wie ek was voor die Here my in die hande gekry het, ek was vuil, ek het gesukkel, jy het gelewe van dag tot dag, net om te kyk of iemand iewers in 'n asblik vir jou gelos het wat jy van kon eet, en ek weet nie wie van julle weet hoe lyk die brood wat jy in 'n asblik gooi nie, jy gaan vat nie 'n vars brood en gooi dit in die asblik nie, hy is klaar nie vars as jy hom in die asblik gooi nie, ek wil nou nie hê jy moet jouself een guns gaan doen nie, maar na een week gaan maak een bykie die asblik oop, en gaan krap jy een bykie in die sakke, en kyk jy of jy ou brood in die handen kan kry. Hy lyk baie erger as toe jy hom ingegooi het, ek beloof jou dit. En die Here roep ons vir iets anders, want sien, wanneer die Here ons sy kind maak, dan maak hy ons prinse en prinsesse in sy koninkryk. En dan kan ek nie, en julle hoor hierdie illustrasie baie, dan gaan ek nie terug, ek bly nie in die Here sy huis, en gaan terug na die asblik buitenkant toe, om te kyk of daar iets is om te eet nie. En toch is dit baie keer wat ons doen, as kinders van die Here, ek keer terug na my ou lewe, sy identiteit, en ek leef dit uit, en die Here roep jou vir oggend, na 'n hoër lewe, sê bietjie amen toe. So die vers van die thema tekst van die reeks is 2 Korintiërs 5 vers 17, wat sê, iemand wat in Christus behoort, is 'n nuwe mens, die oue is verby, die nuwe het gekom, en dis waarvan elkeen van ons wat in die Here Jesus is, wat weergebore is, wat die Here Jesus aangeneem het, en tot bekering gekom het, elkeen van ons wat in Jesus is, is nou 'n nuwe skepsel. Sê vir die ou langs, jy is 'n nuwe skepsel in Christus. Mits jy hom aangeneem het, jy moet dit by sê, hoor, moet dit nie daar stop nie, want jy word nie automatisch, niemand van ons word kinders van die Here gebore nie, nee, ek het 'n vriend gehad wat gesê het, luister, allemaal wat in hospitale gebore word, is nie drips nie, kyk, maar daar is 'n paar wat wel is, en net so, ek kan in die kerk gebore wees, maar dit maak my nie 'n kind van die Here nie, ek kan mooi al die regte liedjies sing, en al die woorde ken, en 'n paar versies ook aanhaal, en rarig gerou heiden wees, en op pad wees hel toe, en as dit jy is, en gaan volgend met jou praat oor, dan wil ek by jou aandring, soos Petrus aangedring het by die mense, laat jou red uit hierdie ontaarde mensdom waarin ons lewe, want dis ons roeping, dis ons eerste roeping in die Here. Maar eers, vir die van julle wat die Here ken en lief is vir die Here, wil ek hierdie versie lees in Psalm 2 vers 7. Psalm 2 vers 7 sê, ek wil vertel van die Here wat die Here aangekondig het. Hy het vir my gesê, jy is my seun, van vandag af is ek jou vader. Nou baie nuwe testamentikuste maak dit van toepassing op Christus, maar in Christus is dit waar
op jou en op mij. So ek wil hê, jy moet net hier, as jy hier is, en jy is vanoggend een seun van die Allerhoogste, jy is een seun van die Vader, wil ek hê, jy moet net hardop sê, Amen. Waar is die manne? Nou nie die dames nie, jylle kan nog nie Amen sê, ek het nou gepraat met die seuns van die Here. Wie is die seuns van die Here? Sê bietjie Amen. Amen. Maar jylle gaan het bietjie harder moet sê, want die dames gaan nou een kans kry, en hulle weet wat jylle gedoen het. So as jy een seun vanoggend van die Here is, sê bietjie Amen. Amen. Alright, nou, wie is die dogters in die huis van die Here? Wie van jylle is dogters van die Allerhoogste van die Vader? Sê bietjie Amen. Oh, prachtig, en weet julle, dit is gelivestream, so dit is vast, jy kan dit gaan kyk na die tyd om te hoor hoe dit geklink het. Is dit nie cool nie? Ok, nou, vanoggend praat ek met jou oor wat het beteken dat ek nou een kind van die Here is. Jy is nie meer een boemelaar nie, hou op om te leef soos een boemelaar. As jy in Christus is, is jy een nieuwe skepsel. Hou op om een geestelike boemelaar te wees. Nou, wat beteken dit? Dit beteken, hou op om die dinge te doen van jou ou lewe. Dis die goed wat jou terughoud. Kyk gou gou die goed in jou verhoudings wat stikkend is. Kyk gou gou mooi, gaan sit stil, en dan vat jy pen en papier, en dan gaan skryf jy neer, die verhoudings wat stikkend is. En gaan vraag vir jouself, hoekom is hierdie verhouding stikkend? En weet jy, jy kan een afspraak maak met my as ek verkeerd is. Kans is goed, is op sekere areas lewe jy nog die ou identiteit. Jy het nog nie Christus aangeneem, want weet jy wat, as ek en jy in Christus is, dan begin daai goed verander. Ek lewe nie meer in daai type verhoudings, ek lewe nie meer daai stikkende lewe nie. Nou oké, okay, ons gaan later oor verhoudings praat ook, maar dit is op elke aspek van ons lewe waar. Ek begin gedisciplineerd lewe, my lewe lyk anders in die Here Jesus, as wat het gelyk het in my ou lewe. Nou vanoggend het ek 4 spesifieke woorde, wat die Here vir jou het, wat ek wil hê moet neerskryf. Kom ons lees saam in Romeine 8 vers 12 tot 17. Ek begin by vers 14, so volg net by jou vinger tot by vers 14. Almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Hulle is wat? Ach, sê dit asseblief weer. Hulle is wat? Ok, so julle sien nou waar ons gaan met hierdie ding. Die Gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie, en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Nee, julle die Gees ontvang wat julle tot kinders van God maak. Ons wat maak? Ok, julle sien wat ek doen, nee. En wat in ons harte laat uitroep, Abba, en dit beteken? Vader, vers 16, hierdie gees getuig saam met ons gees, dat ons wat is? Kinders van God is. En omdat ons kinders is, is ons ook erfgename, ons is erfgename van Christus. Erfgename saam met Christus, aangesien ons deel het aan sy leiding, sal ons ook deel hê aan sy heerlikheid. Nou, ek wil hê op jou raamwerk, jy moet 4 goed neerskryf, 4 spesifieke woorde, wat die Here vanoggend vir jou het, 4 spesiale woorde, wat die Here vanoggend vir jou het, en 4 baie persoonlike woorde, wat die Here vir jou het. Nommer 1, skryf op jou raamwerk. Niemand ruk jou uit my hande uit nie. Niemand ruk jou uit my hande uit nie. Dis wat die Here vanoggend vir jou wil sê. As jy my kind is, as jy Jesus aangeneem het, is jy sy kind. Ok? Maar jy moet met hierdie mentaliteit begin leef, dat niemand sal my die Here se hand uitruk nie. Niemand kan tussen my en die Vader inkom nie. Dus, niemand, die duivel kan nie, een stok tussen my en die Here indruk, as ek het nie toelaat nie. Met ander woorde, jy is vas in die Here. Johannes 10 vers 28, sê die Here Jesus vir sy disciples, ek gee julle die ewige lewe, en julle sal dit in alle ewigheid nooit verlore gaan nie, niemand sal julle uit my hand uitruk nie. Met ander woorde, daar's 'n ding wat tussen jou en die Here is, dat die Here hou jou vas. Hy hou jou vas. Hy gooi jou nie net weg nie. En baie mense sukkel baie keer, en baie keer, en almal van ons maak foute, amen. Ek sien julle is al versigtig. Ok, so almal van ons maak foute, en wanneer ons die fout maak, dan spring daar dalk 'n paar goed van jou kinder daarop, van 'n pa wat al baie, baie kwaai was, en op jou geskree het, en op jou geskel het, en op jou gevloek het, en wanneer jy 'n fout maak, sonder dat jy weet, dink jy jouself terug in daai dae, en jy dink, God is kwaai, en hy vloek, en hy skel, en jy dink het nie, maar toch het jy die angst en die vrees, en jy mis dit wat die Here vir jou wil gee. Jy mis dit dat hy jou terugroep. Jy mis dit. Sien ouwens, hier is dalk 'n belangrike ding wat ons moet verstaan van ons kindskap in die Here. My pa het altyd so 'n ding gehad wat hy sê,
as ons nou iets gaan aanvang wat nou nie reg is nie. Hy het 'n paar goed wat hy gesê het. Johannes, jy dit doen dan onerf ek jou. Wie van julle as ouers het dit gebruik? Wie van julle se ouers het dit gebruik? As jy dit doen. Kyk, die vorige generasie was daar klomp goed wat jy nie mag doen nie. Dis doodsonde. Jy kan jou erfporsie kwyt wees. Nou my ma het my toe nou nie onterf nie. So ek het daarom nie te vreeslik baie aangevang nie. Maar die Here is nie so nie. Hy soek nie 'n rede om jou erfporsie van jou weg te vat nie. Luister, toe die Here Jesus aan die kruis gesterf het, het die Here 'n rede gesoek om jou te red. Hy's nie aan die kant wat hy sê, luister, ek soek om jou te straf, ek is kwaad vir jou en ek soek 'n rede om jou buite te kom nie. Dis nie hoe die Here is nie. En ek wens dat die Here my kan help om deur die Heilige Gees vanoggend jou te oortuig dat daar's niemand op hierdie aarde so lief vir jou soos God die Vader nie. Amen. Daar's niemand so lief vir jou nie. Jou redding hang nie aan 'n dun draadjie nie. Daar's een ding wat ek in my hart hoop ek kan regkry in my bediening hier. En is om jou aan te moedig om jou nuwe identiteit in Christus te leef. Nie omdat jy bang is jy gaan verlore nie, maar omdat jy 'n lewendige verhouding het met die Vader. Sien, baie mense lewe, hulle doen die regte ding omdat hulle bang is om pak te kry. Wie van julle, waar is die seuns, mans? Wie van julle het reg gelewe omdat jy weet jou pa kan pak gee? Ek was graad 2 toe kry ek pak by die hoof. Ek brak nie daaroor nie, was onskuldig geweest. Maar ek het daai dag pak gekry en die hoof het my gevra, "Was jy skuldig, Jan?" En ek het gedog hy gaan baie genade wys as ek sê, "Ja, ek is jammer." Maar toe gee hy my pak 2 houe met 'n rothang. Dit was seer, hoor. OK? So daar het ek een ding geleer, jy doen die regte ding altyd. Dit is hoe die Here is met jou nie. Die Here wil nie hê jy moet die regte ding doen omdat jy bang is jy gaan hel toe nie. Die Here wil hê jy moet die regte ding doen omdat jy sy liefde verstaan. En dis deel van die nuwe identiteit. Dis die eerste persoonlike woord wat die Here vanoggend vir jou het. Hy wil jy moet verstaan, niemand ruk jou uit my hand uit nie. Ek is lief vir jou. Ek is lief vir jou. Ek het my seun aan die kruis laat sterf omdat ek nie wil hê jy moet verlore gaan nie. Omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou wil red, het ek my seun. Hy gaan jou nie net los nie. Bely saam met my, daar gaan 'n ding op die skerm kom. Ek wil jy moet saam met my bely. Ek gaan dit sê, dan sê dit agter my. Sê agter my. Ek is 'n kind van God. Niemand sal my uit God se hand ruk nie. OK, kom ons kyk na die tweede persoonlike woord. Die tweede persoonlike woord wat die Here vanoggend vir jou het is, ek sal jou nie in die steek laat nie. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Nie net is jou redding veilig nie, maar die Here gaan jou nie in die steek laat nie. Die Here is nie, as ek Engels mag gebruik, absent-minded nie. Die Here maak nie foute nie. Ek kan, en weet julle, een van my vroeë dae goed wat ek kan onthou, is ek moes klein gewees, ek moes 3 of 4 gewees het, kan julle glo ek kan so lank terug onthou. En ek kan onthou ek in die trolley gesit het, in 'n Pick n Pay, ons was iewers op vakansie, dit kan net sowel Natal gewees het, en ek kan onthou die Viennas was nog langs my gewees, die Viennas, met daai rooi weense worsies, kon nie lekker gewees het nie, niemand het dit gekoop nie, en my ma en pa het weggestap. Sien, my pa het gedog, my ma gaan my bring, en my ma het gedog, my pa gaan my bring, en hulle al twee het weggestap. Wel, dis wat ek vir myself sê, om myself te laat beter voel. Mens weet nou nie of hulle dalk 'n plan gehad het nie. Natuurlik het ek gaal afgegaan, die hele winkel het omgedraai, en my ma en pa het my gelukkig kom haal. Hier staan ek vandag. Wie weet waar sou ek uitgedraai het. OK, en sien, en dis absent-mindedness, dis 'n foute. Weet jy wat, jou aardse ma en pa kon jou in die steek gelaat het. En ek bedoel, my ma en pa was lief vir my, ek weet hulle was lief vir my, of tenminste ek wil dit glo, en hulle het goed gedoen vir my, hulle het baie goed gedoen vir my, maar daar was kere wat hulle as gevolg van die swakheid van die mens foute gemaak het. Hulle het my soms in die steek gelaat. Maar die Here is nie so nie, die Here kan jou nie in die steek laat nie, want hy is God. Weet julle, seker van my, van die hartseerste goed wat ek in die lewe sien, en dis goed wat my baie diep ontstel, wanneer ouers hulle kinders weggooi. Dis vir my die hartseerste, wanneer ek hier deur Beaufort West ry, en het hierdie klomp kleinkindertjies wat na jou venster toe kom, en jy weet nie hoekom het hierdie ouers hulle kinders weggegooi nie, is dit onvermoë om vir hulle te sorg. Jy weet, baie van hulle se ouers is self 14 of 15 jaar oud, toe hulle gekry sou, hulle het geen benul van hoe om ouer te wees nie. En dit breek my hart, want wat gaan van daai kind word, as daai kind groot is? Maar weet julle wat, baie ouers gooi hulle kinders weg, al bly hulle in die huis. Baie ouers gooi hulle kinders weg, hulle wou hulle nooit regtig gehad het nie, hulle is in die huis, hulle geef hulle kos, hulle geef hulle klere, die beste skole, maar hulle is eintlik weggegooi. En ek weet nie of jy so 'n kind is, wat dalk weggegooi is, wat so op daardie manier in die steek gelaat is nie. En ek sê dit glad nie in veroordeling teenoor hulle nie.
Maar ek wil vir jou net wys dat dit mag wees dat daai deel van die lewe 'n impak op jou gehad het. Maar jy moet 'n nuwe ding hê oor die Here dat hy gaan jou nie in die steek laat nie. En jy hoef nie aan die Here te dink in terme van jou ouers se foute nie. Jy hoef nie so aan hom te dink nie. Jy moet toelaat dat die woord van die Here, dat die Heilige Gees vir jou wys wie hierdie Vader is wat jou so liefhet. Hy sal jou nie in die steek laat nie. Hebreërs 13 vers 5 tot 6. Ek sal jou nooit verlaat nie. Ek sal jou nooit in die steek laat nie. Daarom kan ons met vertroue sê, die Here is my helper. Ek ken geen vrees nie. Is dit nie 'n wonderlike vers nie? Jy hoef nie bang te wees nie. Jy hoef nie bang te wees nie. Luister mooi. Jou God is groter as enigiets wat in hierdie lewe kan gebeur. Ag, dankie tannie Susan, ek het een amen hier. So, kan ek dit weer sê dan probeer ons weer. Jou God is groter as enige ding wat jy in hierdie lewe gaan teekom. Amen. Dis hy. Dis en jy moet dit glo. En wat die Hebreërs skrywer sê, omdat dit waar is, hoef jy vir niks bang te wees nie. Die Here het ons nie geroep om in vrees te lewe nie. Die Here het ons nie geroep om in vrees te lewe nie. Julle, ek het in voor die verkiesing in 94 kan ek onthou, ons het in Leondale gebly en Fossilrus was net 'n entjie van ons weg, die van julle weet Germiston Chris Hani se daar, Chris Hani hulle se begrafnis het voor ons verby. En ek kan onthou bang was ons as kinders gewees. Ek kan onthou ons bang was ons as kinders gewees. Wie van julle blikkies kos in die kaste geber in die dak geberre? My pa het blikkies kos, baked beans, bully beef, sweet corn en die Wimbix. Die Wimbix was ook daar, kan onthou die. Daai Wimbix het my laat veilig voel hoor. Ek gesien hoe kan daai ding 'n blikkie afskiet. En ek kan onthou hoe bang was ek gewees. Ek het nie die Here geken nie. En ek geweet hier's goeters wat groter gebeur in die lewe as wat ek is, as wat my ouers is. Misschien as jy 'n kind van die Here is, as jy jou identiteit in Christus opneem, is daar een ding wat waar is. En dit is, God laat jou nie in die steek nie. Jy kan op hom vertrou. Amen. Amen. Bely saam met my. Bely saam met my. Die volgende, Jolandi. Ek is 'n kind van God. Die Here sal my nie in die steek laat nie. Hy sal nie. Hy sal net nie. Okay, die volgende persoonlike woord. Die volgende persoonlike woord. Hier is dalk 'n vreemde een, hè? Die Here sê vanoggend vir jou, ek het selfs die hare op jou kop getel. Ek het selfs die hare op jou kop getel. Lukas 12 vers 7 sê vir sy disippels, selfs die hare op julle kop is almal getel. Nou julle, dis vreemd. Dis vreemd. Ek kyk nie 'n paar van julle en ek dink julle maak dit baie maklik vir die Here, Jock. Ek is ook besig om dit makliker te maak sodat daar meer tyd is vir die dames om te tel. Ek is baie lief vir my kinders, maar ek weet nie hoeveel hare op hulle koppe is nie en ek is baie lief vir hulle en wat ons hier moet verstaan is want dit is 'n vreemde ding. Niemand van ons tel hare nie. Niemand, dit sal lyk soos die apies, jy weet, wat so mekaar se hare grawe. Ons doen nie dit nie. Dis nie ons liefde wys nie, maar wat die Here eintlik hier probeer wys is dat selfs fynere detail, ek is baie lief vir my kind. Ek weet wat dit is om lief te wees vir my kind. Ek weet wat dit is om die beste te hê vir my kind, maar die fynste detail van my kind mis ek. Ek kan dit doen. En ek weet ek doen want my vrou moet my baie keer inlig om te sê, hey, jy's nou 'n bietjie kwaai met die kinders. Sy sê dit nogal gereeld vir my. Weet, ons word groot en voel, nê, dat ander ouers moet kwaai wees met hulle kinders, en as jy kwaai met jou kinders, om op te maak, ja, moenie maak of julle dit nie doen nie. Of julle is die kinders wat, nee, ek speel sommer net. Ok, maar daai detail mis ons baie keer oor ons kinders, maar die Here mis niks nie. Hy mis niks van jou nie en dit is presies wat hierdie vers probeer sê, is die Here weet alles van jou. As hy weet hoeveel hare op jou kop is, moet jy weet daar's niks anders wat hy nie weet nie. Hy weet jou diepste gedagtes. Partykeer dan dink ons die Here weet nie wat ons dink of wat ons voel nie, maar hy weet dit. Hy weet dit en dit is hoekom ons mekaar kan sê dat die Here maak bemoeienis met ons. Hy weet presies waar jy is. Nou sien, hier's iets wat ons van God nie verstaan nie. Ons het 'n paar eienskappe wat ons al gebehandel het oor hom. Hy's alomteenwoordig. Jy weet wat dit beteken? Beteken hy's oral. Hy's alwetend. Dit beteken hy weet alles en hy's almagtig. Dit beteken ons niks vir hom onmoontlik nie. En wanneer ons hierdie drie insit saam met hierdie gedagte dat die Here sê eintlik, Jesus sê eintlik vir sy disippels, die Here weet alles van jou. Jy gaan okay wees. Jy gaan okay wees. Nou julle het nou al gehoor dat ek 'n middelkind is. Wie van julle is ook middelkinders? Kom aan, simpatiseer 'n bietjie met my. Daar's hy. Hier is die mense hier moet nou kyk. Dis die mense wat julle saggies moet behandel. Dankie Jesper. Nogal laat hand hierso. Ons moet tog net 'n bietjie jou etiketjie hou en
en ons lot betreur, nee. Ek het een middelkind groot geword, en dit beteken my broer, wat ouder is as ek is, hy het al die verantwoordelikheid gekry, en my sissie, sy was voorgetrek, want sy was die enigste meisie. Maar nou, as kind kon ek het nie lekker verstaan nie, ek het net geïnterpreteer, jy weet, ek is nergens nie. En dan trek jy dit op jouself, en jy besef dit nie, maar jy trek het swaarder en swaarder, en eindelijk voel jy so half en half verwerp. Maar as ek terugdink, dink ek, dit is nonsens, man. Daar was niks daarvan waar nie, maar toch, toe ek dit beleef het, was het 'n werklikheid. En ek weet nie waar jy was, en waar jy in jou gesinsdynamiek was nie, maar hierdie ding moet jy weet van die Here van jou, hy weet alles van jou, hy gee om vir jou, hy is lief vir jou, en hy weet hoeveel hare nou op jou kop is. Ok? Amen? Gloe julle my op daai ding. Ok, so, hierdie is belangrik vir jou identiteit, want sien, as ek dit besef, as ek besef, maar hoor, hier is 'n paar dinge wat ek moet weet, in my verhouding met die Here, dat hy gaan my nie in die steek laat nie, hy gaan my nie net op die kantlijn sit nie, hy gaan my nie, dat is een mooie, ek weet nie of het anglicisties is nie, as het is vergewe my, hy sal my nie marginaliseer nie. Ok, want ek is sy kind. Kom ons bly dit saam. Kom ons bly dit saam. Ek is 'n kind van die Here. Die Here het selfs die hare op my kop getel. My naam staan op sy handpalm gegraveer. Ek het nie die vers gelees nie. Hy is hier iewers in my notas, Jesaja 49 vers 15 tot 16. Ek het so lekker gepreek, ek het weggehardloop vir my notas. Nommer 4, is julle reg vir hom? So die Here sê ook vanoggend vir jou, 'n spesiale woord net vir jou, en ek wil hê jy moet net gou eers jouself weer inkry om te sê ek praat nou met jou, met elkeen van julle, ek praat nou met jou, iets persoonlik tussen jou en die Here, iets spesiaal tussen jou en die Here. Die Here sê ek sal vir jou sorg. Ek sal vir jou sorg. Ek sal vir jou sorg. 1 Petrus ek het op my verse Matteus, ek gaan vir julle Matteus lees, Matteus 6 vers 30, as God dan die gras van die veld, wat vandag nog daar is, en morgen verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie? Hoeveel te meer, as die Here die gras in stand hou, die blommetjies wat, wie van julle het al dier in die Makoland gerou, of dier die Sederberge as het blommetijd is, En jy weet, jy het 'n kwestie van 'n week of twee weke om daar deur te ry, want as jy dit mis, dan mis jy dit, dan is alles dood. En die Here versorg daai blommetjies. Hy maak seker daai blommetjies kom op vir ons om te sien, net vir die mooiheid daarvan. En dis die moeite wat die Here doen met blommetjies. Hoeveel te meer sal die Here nie vir jou doen en vir my doen wat sy kinders is nie, wat sy seun en sy dogter is nie. Sê net gou weer die mans, ek is 'n seun van die Here. Die dames sê net weer, ek is 'n dogter van die Here. Oké, okay, dit impliseer iets en dit is dat die Here het besluit om vir jou te sorg. Jy kan hom vertrou. Jy kan rus in hom. Jy kan weet, jy gaan oké okay wees in die Here. Jy hoef nie so geworry te wees oor die lewe nie. Kom, ek gaan 1 Petrus 5 vers 7 toe. En dit sê, werp al julle bekommernisse op hom, hy sal vir julle sorg. Weet julle wat beteken die woord werp? Is om te gooi. Te gooi, dan wil jy gooi dit af. Jy raak ontsla daarvan. As die boot besig is om te sink, wat is die eerste goed wat jy uit die boot uitgooi? Al die bagasie. Okay, as jou boot besig om te sink, gooi die bagasie uit. Jy het nie die bagasie nodig nie. Die Here het gesê, gooi al jou bekommernisse op hom, want hy gaan vir jou sorg. Wie kan sê, prys die Here daarvoor? Hy gaan vir jou sorg. Ok, so hier is 'n paar goed wat ons dalk moet verstaan, want weet, ek wou die prentjie vir jou duidelik maak, wat het beteken om 'n kind van die Here te wees. Beteken alles is maanskyn en rose? Nee, dit is nie. Dit is nie. Maar wanneer slegte dinge in my lewe gebeur, dan weet ek, ek is in die Here se hande. En Job het so mooi gesê, hy sê, die Here het gegee, die Here het geneem, prys die naam van die Here. So selfs al gebeur slegte goed, dit maak nie dat ek nie meer 'n kind van die Here is nie, dit maak nie dat die Here nie meer vir my uitkyk nie, dit beteken dat die Here is baie definitief beslis op pad iewers heen met my lewe. En as ek die voorbeeld kan gebruik, wat ek altyd gebruik en weer gaan gebruik, en weer gaan gebruik, is Paulus wat op die boot is, en die boot sink. En die soldate wil hulle doodsteek. Waar is die Here in dit? Hulle swem kant toe. Hulle steek 'n vuur op, sop nat koud. Hier kom 'n slang en pik vir Paulus. Hoe kom laat die Here dit toe? Al ooit daai vraag gevra, want ons is geleer, jy mag ek nie vra nie, so jy dink het maar net. Hoe kom laat die Here dit toe? En dan kry die wonderlike geleentheid om te getuig teenoor die mense op Malta van wie die Here is. En vriende, as ek en jy werklik ons kindskap in die Here kan vasmaak, dan gaan moeilike en swaar tye ons nie meer so intimideer nie. Dan gaan ek nie elke keer 'n flou te kry
wanneer ek slegte nuus kry nie. Maar ek gaan kan sterk staan in die Here om te sê, Here, ek is die kind. Ek gaan okay wees. Sê nie vir my langs, jy gaan okay wees. Okay, maar daar's een voorwaarde. Jolani, as jy vir ons die voorwaarde kan wys. Daar is 'n definitiewe voorwaarde. En dit is, jy kan daarso op die raamwerk skryf. Ek moet Jesus in geloof aanneem. Johannes 1 vers 12, hoor jy my baie sê, maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het ek die reg gegee om kinders van God genoem te word. Ek wil terugvat na ons thema tekst toe. In Romeine 8 het ons gelees, en ek het dit al een keer gedoen, maar ek wil dit weer doen, dit is my so belangrik. Jy het elkeen so boekie gekry. As jy nie so boekie gekry het nie, kan jy op pad uit by die deur so ene kry. Hierdie is ons kindskap mini boekie. En het mag wees dat jy hier so sit en jy weet nie heeltemal waar jy staan nie. Jy weet nie heeltemal waar jy staan nie, want jy het nou al hierdie goeders gehoor, maar jy voel jou identiteit is so ver verwyder van kind van God, dat niks van hierdie goed het geresoneer met jou hart nie. Niks van dit het geresoneer. Dit voel vir jou of ek in 'n ander taal gepraat het. Jy het die hele diens hierdeur gesit en gesê, Johan, waarvan praat jy? Ek verstaan nie wat dit beteken, dat jy sê, dis wat dit beteken om 'n kind van God te wees. En dan wil ek jou mooi vra om hierdie eerste twee hoofstukke te lees in hierdie boekie. Maar dit bidden te doen. Romeine, wat ons vroeger gelees het, sê, dis God se gees, wat saam met my gees getuig, dat ek 'n kind van God is. En jy weet in jou hart, of God se gees sal met jou gees getuig dat jy 'n kind van God is. En as jy volgend hier sit en sê, maar my gees getuig nie, daar's nie 'n Heilige Gees nie, dis leeg, dan moet jy die Here Jesus aanneem. Want jy kan nie God as Vader ken as dit nie deur Jesus Christus is nie. Dis wat hy in die kruis kom doen het. Hy het vir my en jou kom sterf. En ons gaan nou die nagmaal gebruik om dit te herdenk. Hy het in die kruis gesterf en die voorhang sal geskeer, sodat daar 'n nuwe pad is vir my en vir jou, om by God uit te kom. Nou sien, hier is 'n klomp van ons, wat baie van God weet. Jy weet al die tegniese goeders oor God, maar jy weet, jy ken hom nie as Vader nie. En dis waarby ek wil uitkom, want dis hoe jou nuwe identiteit ontmoet in Christus, om te weet jy is 'n kind. Ek wil vir jou vra, sê jy dit oorweeg om dit bidden te sê. En as jy hier sit, en jy is 'n kind van die Here, wel dat jy nou een stap om vir iemand iets te gaan gee, 'n geskenkie, om vir jou vir hom te sê, hoor, ek het dalk 'n geskenkie vir jou, wat dalk vir jou kan maak, om God te leer ken as Vader. Ek wil vir jou bid. Kom ons sluit die ore en bid ons saam. Vader, so dankie vir die meesterplan wat voor die grondlegging van die aarde in plek gesit is om redding moontlik te kom maak vir almal van ons wat hier is. En vanoggend kom vra ons Here dat U vir ons, die wat reeds gered is, hierdie identiteit sal vasmaak, dat ons sal verstaan wat dit beteken om 'n kind van U te wees. Maar Here, as die mense vanoggend sit wat U nog nie ken as Vader nie, Here, kom bid ons ook dat U deur die Heilige Gees die oortuigwerk sal doen, die woord sal lewend maak, sodat daar 'n honger sal wees om Jesus in geloof aan te neem. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.